Welkom by Finanse Baardberaad, net toe ons dink ons het al die tegniese winde uitgevryf toe kom, gooi dat ons nou weer hier so een paar probleempies, gelukkig het ons jong manne wat ons kan reghelp, maar welkom by Baardberaad en hopelik loop hierdie opname vlot, kom ons kyk hoe gaan hy. Goeienaand Johan, baie dankie vir jou geduld, ek weet nie wat hierdie technische duivels wat ek nie kan sien nie, maak my kop nog steeds rond, dis nou die derde week in een rij, Tannie het op een stadium gesê, sy dink, en nie het iets hiermee te doen, ek wonder of hulle by Baardberaad ons dalk probeer saboteer. Dankie Alwin, ja nee, dankie dat ek kan saamkeer, altyd een groot plezier en een voorreg. En sien uit in die gesprek vanavond, en wanneer het kom by technologie en internet, is het daarom goed dat die lieve vader vir ons die jonger generatie gegee, want as het afhang het van ons as ek en jy, dan was ons dalk nog bezig om briewe te skryf. Ja, nee, kyk, hierdie postduif, wat mensie kan sien, nie, wen my partij keer, so, ja, net as ons dink, ons het een probleem opgelos, dan kom sit daar kraai op die draad en dan beneek hy weer alles, so ja, kom ons kyk of ons nou foutloos kan voor en toe gaan. Ja, sê, ons gooi om. Asse Johan, en dan wil ons vir Borg Telecom, ons ouwens wat sorg vir die internet hier by my, en ons het vroeger vanavond het ons so bykie glipsie gehad met die internet tussen die ander probleme, maar ek moet sê die ouwens van Borg oproep en hulle het die probleempie gauw uitgesorteer, so sê vir die manne ook baie dankie, wat hier in die donker werk om ons op die licht te hou, ja, die manne se diens is flink. Alwin, ja, ek het laatst week een video gekyk van, ek weet nie, ek sien die kanetjie op Mars, hou jy dit op, die video materiaal daar vanaf kom? Nee man, Johan, hier by ons lyk die plek soos Mars en partij plekke waar ons mede landsburgers in was. Ek dink Mars het net minder plastiek sakke wat rondswaai. Maar nee, ek het nie die karretjie gekyk nie. Ja, so was interessante beeldmateriaal. Nou, baie van die ouders reken, word iewers in die woestijn geskiet of in die droe area hier op ons eie aardbol. Dit lyk so bietjie soos die Noordkaap. Maar die ding wat ek nou wonder is, nie, ek het omloof dat hy nie is genoeg sein om een WhatsApp oproep te maak nie, dan breek die sein af. Daar is hier al die materiaal van Mars af. So my eerste vraag is, wie gebruik hulle vir hulle internet en vir hulle datalijne? Want ek wil ook van dit hee, want dit lyk vir my daarom na sterk seinkie daar. Ja nee, ek dink die ouwens ken tricks, hulle het seker ook jong manne wat hierdie knoppies beter verstaan as ons. Maar ja, hier by my is die selfoon sein deesdaal so pathetisch dat ek deesdaal maar ouwens op wat sê die A-bel, want ek kry hulle beter gehoor daarop as ek so dier hierdie borg ouwens sy internet werk as wat ek dier die selfoonmaatskapie werk, like by die sein is by die dag swakker hier by ons. Maar dit is vreemd, want mens hoor van 5G en jy hoor van al die goed en by hulle van die dag is ons sein swakker dees daar, ek sikkel hier maar net so. Dit is asof hy net, hy is aan en hy is af en dan hy ruk en plik en ja, ek weet nie wat gaan aan nie en ek weet nie of ander mense al dieselfde probleem het nie, maar dit wil vir my voorkom as het redelijk algemeen is. So ek weet nie die 5G van hulle of het een stap achter toe is en of ons swakker of het die sein, die rest van die sein gaan doodmaak of wat ek al nie, maar daar is definitief een moeilijkheid die verskrik. Ja, ek voel hier in my kantoor soos een stout kleuter, jy weet ek moet hier precies in die hoekie sit. Dan kry ek een telefoonoproep soms gemaakt, jy weet om wat frustrerend is, jy het baie keer een telefoonoproep hier van 15 minute en dan net die volgende telefoonoproep, want jy nou seker gemaakt jy skuif nie, dan kry jy die volgende ou nie gehoor nie, so nee kyk hierdie goede, gaan my verstand te boven. Luister maar, jy is hier redelijk gemakkelijk aan die hoekie, ek denk jy is die eerste keer wat jy daar is. Nee, ek moet sê, jy weet ek dink ek het graad een die is achtergekom, my naam is nie jou klein bliksempie nie, jy weet, so die hoekie is nie een vreemde plek nie. Hoor jy so al, my vrou vertel my een dag die story,
van die seentjie wat by die huis kom en toe die ma agtergekom, hoe weet jy wie is jou kinders wat maatjies is met jou kind? Nee, sê maar. As jy die naam en die van uitspreek. So, gewoonlik as die juffrou praat van Jannie of Pietie en Kosie, en dan sal die maatjies hulle opnoem Jannie en Pietie en Kosie. Maar as hulle praat van Alwin de Klerk, of van, jy weet, Piet Venter, of van Tiantron, dan moet jy weet, Tiantron word baie aangespreek in die klas. So, jy moet net luister na die kinders wat sy naam en van genoem word. Dan weet jy wie sy stouters in die groepie. Ja, nee, so op huis, my pa het nou, jy weet, of die ou mense het mos, jy het jou boere name, maar baie keer word die name mos nou soveel keer herhaal, dat jy nou 'n ander noemnaam het. Nou, my pa, sy noemnaam is Jaapie, maar as my oorle ma vir hom gesê het, Jakob, dan het hy ook nou geweet, sy moeilikheid lê nou nie ver nie, jy weet so. Ek dink jy het maar, wat te vraag. My leiding is interessant, want in een huwelijk gebeur het baie keer, dat as ek my vrou op haar naam noem, gaan sy, denk ek, is nou maar diep ernstig goed hier bezig, want die ou gebruik nie raak name nie, jy moest nou maar, weet, is Liefie, en al die lekker naampies wat mense moet nou maar vir mekaar gee, maar as jy om op die naam spreek, dan weet jy nie, jy soos nou, jy moet nou moet jy concentreer, jy kom en dink. Ja nee, Johan, ons volgende insetsel, en ek moet nou sê, dit is nou Baardberaads Ekonomie eerste, en ons het nou, niemand het vir my iets aangestuur nie, so ons gaan nou net vir die mense weer vra, ons gaan lekker vinnig deur hierdie afdeling, maar ons wil vir al die manne vra wat besighede het, en wat wil adverteer, stuur gerus op WhatsApp vir my boodskap met jou besigheid, wat julle doen, en waar julle geleë is, en een logo, en op hierdie insetsel gee ons dan gratis ligtheid vir jou, en ons vertel vir die mense van wat jy doen, so gebruik gerus hiervan, maak gerus hiervan gebruik, so ek sê, vanavond het ons nou niks ontvang nie, maar ons wil daarom nog steeds die uitnodiging reg. Johan, ja, en ek dink vooral nou, excuse Johan, het ek, kuggie hier aan my is gelukkig, daarom nie geel griep kuggie nie, Johan, nee, meneer, ek wil voor mooi afdeel. Ja, nee, kyk, hoor Johan, maar ek het nou, ons saak nou vas, ek het nou vir 'n maand omtrent by my Juba vas gehaak met al die monumente wat daar gebeur het, maar vanaand se insetsel het ek nou gedink, ons gaan nog steeds daar vas hak, maar terwyl ek nou so met my Juba praat, ek het nou 'n vriend wat daar van die Bittereinder Kommando is, en hy het nou voorgery daar by my Juba, maar die man het nou al 'n lekker ou flippie, en hy is ook 'n gereelde luisteraar hier na Baardberaad, maar die ou het nou 'n lekker lang baard. Maar een ding wat hy nou sê, toe ons nou so 'n bietjie gesellig verkeer, hy sê, jy's daarom 'n man wat sy baard die vinnigste groei. Hy sê, hy het nog nie 'n ou geontmoet wat sy baard so vinnig groei, as hy so kyk nie. So, wat is jou geheim met baard? Kyk, 'n baard op my Joba is amper 'n moed. So, wat is jou geheim met jou vinnige groeiende baard? Alleen jy gaan vir jou lieg as ek moet sê, kyk die Vrystaat het mis nou maar vrugbare grond, dit is al sê ek nou een wegtrekpunt, as jy al bietjie aandag gee, dan groei ding ons prachtig hier so, dit aan die een kant, en dan denk ek genoeg frustratie, jy weet, as elke keer is jou op jou tanden moet byt, as daar iets gebeur, dan kom die baard uit, jy kan nou sien, allemaal wat baarde dra, is ouwens wat redelijk baie op hulle tanden moet byt om, so dit nie dat jy dit iets aan my uit te wei. Ja, ek moet nou sê, dit lyk my nie, ek is die enigste ou wat die probleem het nie, so by baarde, ons is daarom hier by baardberaad, so ons kan 'n bietjie oor baarde gesels. My baard groei aan die een kant baie vinniger as aan die ander kant, ek weet nie, dit lyk nie of jy daai probleem het nie, maar ek sien nou Flippie verduidelik dieselfde. Sê, vir my is aan die regterkant van die ding vinniger groei. jy sal nie glo nie, dit is aan die regterkant. Hoor die sjaal, want ek het al baie grapies gehoor van die ouwe so rechts, sy draai nie as links by stop teken nie, maar dit is nou die eerste keer in my lewe dat ek hoor, iemand is so rechts, sy baard hang eindelijk aan die een kant af. Ja, maar dis die geneek, as ek nou daar by die haarkapper kom en ek sê, jy weet, snij die ding daarom nou net gelyk, laat hy daarom in gelid kom, jy weet, dan snij hulle nou, jy weet, dan bly die ding nou kort, want hulle bly nou die rechterkant snij, laat hy by die linkerkant pas, maar
Ja, lyk my ek is nou so regs dat my baard links glad nie meer wil groei nie. Ja, bro. Nee, daar is die eerste ene. As hy nie so, lyk my, dis nie 'n Vrystaat probleem nie. Ja, nee, ek dink is seker my met my politiek dat my baard net aan die regterkant wil groei. Miskien moet ek hom maar los, laat ek nou maar net aan die regterkant 'n lang tonsel hê, dan miskien kry ek 'n baard, 'n langer baard gegroei. Maar kan jy hom nie aan die verkeerde kant nie. Nee man, hoe kan mens nou aan die verkeerde kant? Jy kan mos die hele ding. Ek het eendag gehoor hulle sê daar so waar jy altyd die shampoo op jou kop sit, dis waar jy eerste bles raak. So ek weet of dit vir alkies met dit is waar jy. Ja, die haarkapper. Die een kant meer seker. Die haarkapper het nou 'n teorie. Hy sê dit hang af op watter kant jy nou slaap en dit blykbaar, ek weet nie. Maar blykbaar die haarkapper by hom is dit nou nie 'n hy weet blykbaar van die stories of hy kry dit gereeld dat ouens se baarde langer aan die een kant groei, maar dit is ja, dis nou 'n nuwe interessantheid. Maar dan moet party ouens niks hare of baarde aan die een kant hê nie, want hulle lê heeldag in slaap. Ja, ons kyk maar of ons hom kan gewend kry. Miskien moet ek hom nou maar net los laat hy nou maar groei, laat ek nou maar 'n regse boerebaard het, jy weet. En die ding los laat die linkste linkerkant nou maar agterbly en klaar kry. Dit was bietjie jonger was daar 'n program op TV gewees, Ripley's Believe It or Not. Ek dink as jy lank genoeg los, dan gaan jy dalk daarso ook gebeur kry. Ja, dan miskien wen ek, kan ek darm 'n rekord kry vir die man met die langste regterbaard. Ek weet nie of dit noodwendig die langste baard sal wees nie. Hoor jy so alwen as dit weer tyd is vir Oranje se baardkompetisie. Dan moet jy darm net van die regterkant af afneem, hoor. Ja nee, wraggies, maar ek weet nou nie as ek nou so na die ou boere-generaals kyk aan was hulle baarde dan om gelit, ek weet nie met my baard nie, maar ja, is dalk die tye waarin ons leef. Maar jy kan vir twee kategorieë inskryf as jy nou een van die regterkant en een van die linkerkant op. Ja nee, dan kan ek twee pryse wen en nie net een nie. Maar Johan, so oor die monumente gepraat. Hier's nou 'n net so lekker lusmakertjie. Ons het nou die naweek by Majuba gekuier en toe het ons so 'n ou kleinerige kampvuurtjie gemaak so met Majuba daar in die agtergrond. En die al die manne het dan lekker gekuier daar om die vuur. Daar's lekker volksliedjies gesing. So ek wil net die ander manne jaloers maak met die berg daar in die agtergrond en hier die vuur in die voorgrond. Was nou regtig 'n belewenis gewees en regtig baie lekker om tussen ons eie mense te kuier. Maar dis een ding van julle wat my kwaad maak, nee. Kyk hier nie vra, het ons nie mos nie bome nie. Ons het eintlik hier by ons is hout eintlik 'n skaars ding. Jy weet, hier nie na die noorde kant van die Vrystaat braai jy ons op stronke, jy moet jou braai ken, want daai ding is vuur en dan sê die volgende oomblik is hy ysker. So, as ek sulke vure sien, dan is ek aan die een kant verskriklik jaloers dat ek nie daar was nie, maar aan die ander kant, julle kan almal mors met die ou kerels. Nee Johan, jy gaan nou nie glo nie, dis nou een probleem wat ons nou nie het nie in Transvaal en dan, ja, daai sit nou hier en ek dink hy sit nou net buite Transvaal hier in Noord-Natal. Maar daar was 'n woeste vuur gewees by Majuba Berg, so ek dink so 2 of 3 jaar terug wat hy daai wattels wat daar self groei in die vroeë foto's het mis glad nie 'n wattelboom daar teen die berg gesien nie. Waar hy daai wattels swart gebrand het en jy kan nou nie glo nie, daai hele berg is alweer toe onder die wattels. So die goeie wat daar gebrand het is almal hierdie wattelbome, so dit is nou nie 'n skaarste daar nie. Die goeie is eintlik 'n verpesting. Jy kry hulle nie gewen nie. My mag jy sê, jy doen nog 'n goeie ding ook, maar daai lyk nie agter is 'n 4 nie, lyk so 5. Ek dink hy was op 'n stadium so warm, ek dink dit was 'n 8 gewees. Jy weet jy moes maar wyd staan. Johan, maar dan is ons nou nog heeltemal klaar met die monumente nie. Jy weet, daar's dan een ding wat my trots maak en dit is, jy weet, as mens daar by Majuba is en mens tussen die jong manne van die volk en hierdie ouens het toe dit nou by die berg klim sessie gebeur het, daar bo op die berg is daar nou verskeie, ek het nou al deur 'n paar van die monumente gegaan wat bo op die berg was, maar niemand weet nie, ons het nou gebespiegel, maar
daar het 'n monument omgeval. En dis nou 'n monument van jy weet hierdie ouens wat so snaaks praat. Hulle sê daarom 'n R soos ons boere sê so. Jy weet maar hulle dra rokkies. Jy weet daai Skotte se se regiment en hulle gedenk steen het omgeval. Al die ouens wat gesneuwel het daar by hulle. En ja, niemand weet hoe hy omgeval nie, want jy weet dit is 'n paar manne se vrag om die ding by mekaar te kry en op te kry en jy weet en alhoewel dit nie ons mense sin is nie, jy weet ons volk sin is nie, het hierdie jong manne besluit, jy weet die ding kan nie so bly lê nie, die ding moet weer regop staan. En soos jy kan sien daar, die manne het 'n lang paal daar besig om te werk en hierdie was nou met dan hulle die van hierdie bande wat mense goede op die trokke mee vasmaak, het die manne daan die klomp seuns het daar gevat en toe hulle nou klaar is, toe het hulle nou daar staan hy nou weer op 'n plek. Jy weet dit spreek dan iets van ons volk dat jy weet dat ons nie net bekommerd is oor ons eie nie, maar dat ons jy weet dat ons die ander volke se goed ook herstel, jy weet waar dit op ons terreine is. Onderhou ons die goed en die manne doen moeite. Dit was nou vir my baie spesiaal, die jong manne wat nou die ding reggemaak het. Al in ja, om jy verwegtrek, maak het mens trots om te sien hoe die jong generasie hand opsteek. Ek het nou al paar keer gesê, maar ek speel so bietjie daar op TikTok ook rond en ek sê as eisters daar, so onder andere was daar iemand wat saam met julle daar by Mahiba was wat 'n videoetjie gemaak het van die jong manne. So, dit is in die eerste plek 'n wonderlike ding om te sien. Dit beteken dat wat ons ook al doen, gaan na volgende generasie wat die leisels gaan optel as hulle beurt is. So, dit is die ene ding. Die ander ding is, ons sit in 'n wêreld waar mense feite en geskiedenis en konteks helemaal ignoreer en net op gevoelens gaan. Maar dit is iets wat ek by Dr. Louis Botman geleer het. Jy moet die ander kant se geskiedenis ook ken en respekteer om jou net beter te kan verstaan. En ek dink, weet, daardie aksie wys weer eens daarop dat jy gaan nie maar Juba kan hê sonder die vyand nie. En daai vyand is ook nie net 'n gesiglose bose vyand nie. Dit is 'n groep mense wat in 'n sekere stelsel was en 'n sekere ideologie nagevolg en sekere instruksies gekry het en sekere goed nagejaag het en hulle was op daardie dag die vyand gewees. En op die einde van die dag, as ons vandag gaan kyk na die wêreld, dan is ek seker daar's 'n paar Skotte wat 'n ou saam met 'n whisky sal drink, wat glad nie sleg ouens is nie. En ek dink hulle gaan dit dalk bietjie meer waardeer as wat die gemiddelde persoon op straat waardeer. Om te sien dat weet hulle geskiedenis word ook erken en daar is goed gebeur in die verlede, maar ek dink nie ou dis nie genoeg om iemand te kanselleer nie. Maar om dit te verstaan dink ek is 'n uitdaging vandag. Ja, ek moet sê die manne het nou kontak probeer maak met die Britse kommissariaat of wie ook al en om hulle te vertel van hierdie gedenksteen, maar daar was nou nie verskriklik terugvoer van die Britte nie, maar wat vir my nou opvallend was, wat een van die jong manne wat ons nou toe gevra het, weet as hoekom maak hulle nou hierdie Skotse ding reg en hierdie Britte se weet se gedenksknaald. Toe sê die ouetjie nee, maar hulle moet onthou wat het by Majuba gebeur. Jy weet, ek het nogal gedink dis nogal 'n kostelike opmerking gewees, maar ja, nee, dit weet dis sulke klein goedjies partykeer wat 'n ou baie baie trots maak op jou volk. Ja, jy nie Britte wel. Jy is Skotte. Wat is daai pliek van 'n ou Mel Gibson? Breiwaar. Hy is so blou geverf is na die kerk. Ja, jylle moet daai mense bel. Ja, daai ouse familie. Ja, maar dis mos nou die, hulle is mos nou so deel van die Britte en die, weet dit is, die Britte is mos nou die, nie net die, dis mos nou die hele spul daar, die Ire en die Skotte en die Wallisers en alles, maar, ja, kyk die Engelsmanne, ek kan nog nooit verstaan nie, kyk die Engelsmanne daarom, ook hierdie Skotte en die Ire dan misbruik, hulle het hulle, altyd voorgestoot en had hulle agtergestaan. Jy weet, ek kan nog nie lekker verstaan dat die Skotte hulle self nog nie genoeg gewip het om te veg vir vryheid daar nie, maar miskien is dit nou maar net miskien van daai breiwaard bloed wat hier in my are vloei, maar
Ek kon dit nou nog nie klein kry nie. Ja, nee, ek maar wat hulle hulle probeer? Ja, Johanna, dan ja, kom ons kom by die possak uit. Hierdie week het gaan die possak so 'n bietjie 'n ander dinamika aanneem. Ek het so 'n paar skermskote geneem van mense wat nou geantwoord het. Na laasweek se episode, so ons gaan nie noodwendig vrae hanteer nie, maar dit net daarom vir die mense ook. Ons het gesê ons hanteer vrae, maar ook mense wat met ons gesels. Deel ons graag. Nou moet ek sê ek, ja, hier het ons 'n dis Janneman. Ek nou Janneman se van ontgaan my nou. Maar hy sê ek geniet om na julle te luister. Hy bly al 20 jaar in Amerika. En hy sê ek is maar nog altyd boer. Die Afrikaanse humor hou my kop reg aan. Voorspoed en groete. So Janneman, daar in Amerika, ons is bly jy luister so ver. Ons is bly ons kan daarom die boer in jou nog steeds wakker maak. Dis lekker om te hoor van die manne. En ek dink uit hierdie boodskap het hy op Bakkiesblad se Messenger vir ons aangestuur. So Janneman, ja, ons hoop julle luister en kyk lekker saam met ons daai vanuit Amerika. Alhoewel, maar ek het nou 'n vraag vir hom. Hy moet ons bietjie laat weet hierdie beef jerky wat hulle altyd van praat. Ek hoor dis 'n soet ding. Maar hy moet ons bietjie vertel van beef jerky teenoor biltong. Want ja, ek wil nog weet hoe maak hulle hom en hoe prooi en of is dit moeite werd en of lê ou se hartman op die biltong. Ja nee, dit sal interessant wees. Dis 'n interessantheid. Ja, Janneman, gesels gerus weer saam met ons. En dan die volgende een, julle sal nou sien, hierdie ding is groen op wat sê die aap, maar dis nou nie ek wat die ding geskryf het nie. Ek bære net al die goed op een groep dat ek hulle weer kan kry, want as hy so baie boodskappe partykeer ontvang, dan na week dan is dit 'n gesoek van 'n ander aard, dan bære ek die goed te waar ek dit kan kry. Maar ek het nou ongelukkig nie die persoon se naam gekry nie. Ek vra om verskoning. So laat weet asseblief wie het die volgende boodskap vir ons gestuur. Hy sê: "Hallo Alwyn, ek is al amper 'n oorryp ou perske, maar hang nog aan die lewensboom." Hy sê my drankie is deesdae bier, gemmerbier, en dit is nou na aanleiding van ons geselsie verlede week oor die Coke storie. So ja, ek weet nie, ek neem aan as 'n ou oom, maar dit kan dalk 'n ou tannie ook wees. So maar ek sien as ek so kyk na hierdie goeie se statistieke, is daar meer mans wat ons luister, so ek neem aan as 'n oom. Alwen, ek sal nie van oor hy pers gespreek as ek nie onthou 'n vriend van my wat hier in Brandfort se wêreld gebly en die oom het toe nog 'n keteltjie gebou so op sy eie manier. Nou was so dronk met oor hy pers wat so geloop en gesit. En dan daai perskes is dan nou maar die proses gesit om witblits te maak, en daai witblits het wraggies en skop in hom gehad. So daai persoon wat geskryf het van oor 'n perske moet net weet, witblits word gemaak van oor hy perskes en hulle skop nog daar bas. So hulle moenie bekommerd wees nie. Daar's nog skop in. Ja, ek sien deesdae, so gepraat van die stookketels, ek sien deesdae bou manne dan verskriklike ketels en goede en weet maar vir die manne wat nou nie noodwendig die goede kan bekostig nie. Ek sien party van hierdie ketels wat hulle verkoop is nou nie in alle manne se begrotings nie, maar jy weet 'n ou stoompot en 'n bietjie boere innovering bou 'n lekker ketel. Ek kan nou so uit ondervinding uit praat, maar nou ja, ons kan nou nie te veel daaroor uitlaat nie, maar net so 'n wenk vir die mense wat dink hy kan nie 'n ketel bekostig nie. Alwen het die raaislike in die linkerkant van die bank gevat en dit al op my baard verklaar. Ja, miskien het dit ja, miskien is daai as jy daai slukkie vat, jy weet, party van daai goed is ons rond. Miskien het hy so geval en dan maak hy sy round up, jy weet, hy brand een kant dood. Miskien is dit die probleem. Dis round up. Ja, jy weet as daai goed so brand as hy ingaan, dan brand hy seker nou maar die baard ook dood. Miskien ja, miskien is dit die probleem. Maar dit was al 'n klompie jare terug, so ek het die knou al lank al weg. So is nie soos round up jy hoef om weet te spuit nie. Lyk my hy los permanente skade. Maar jy is gesanitiseer, broer. Ja, nee, dan het ons een van ons gereelde luisteraars, hy daarom
my op 'n stadium ook so geskakel en toe het ons so 'n bietjie lekker gesels sommer oor duitjies en daaitjies. Dis ou Dion Skeepers. Nadat ek verlede week so gesukkel het met Tian en dat die tegnologie nie wou saamwerk nie. Toe het ek gevra die mense moet laat weet wat as ek so alleen vlieg. En toe het hy nou daarom hier 'n kompliment gegee. Hy sê goeienaand Alwyn, jy doen baie goed op jou eie. Ek is 'n gereelde kyker en geniet jou program baie. Ek het al telefonies met jou gesels. En hy sê Tosa koeldrank is nogal lekker. En die beste van alles is dat hulle ons boere ondersteun. En nee, ek drink die Coca-Cola nie, want dit is te swart. Ek wil nie eers die goedse naam met 'n hoofletter spel nie. En dan het hy gesê, geniet jou naweek by Majuba. Boere groete, Dion Skeepers. Ja, Dion, nee, baie dankie, ons het Majuba geniet. Ek moet sê, hier by ons kry ons nogal die Kingsley, die Tosa is 'n skaars ding. Baie dankie vir jou insetsel ook. Maar alweer, daai is nogal interessant vir my, want ons sukkel weer om Kingsley te kry. Ons is nou maar Tweeza wêreld, en hulle meen hulle borg nou die cheetahs ook so, vir dit moet alleen moet jy hulle daarom krediet gee, want jy weet, dit gaan maar swaar partytjie met die ou cheetahs, maar die laaste week, of wat is 'n avontuur vir my smaaksintuie, want ek moet nou goed proe wat ek nog nooit, of val jare laas proe het, om iets te kry om te drink. So ja, ontdek daarom ten minste nuwe smake. Ja, ek moet nou nogal sê, nie almal goed. Ek moet nogal sê, interessantheid, Johannes, maandagaande is my patrollie beurt hier by ons, jy weet, hou moet mos nou maar op jou kant oral probeer bring en probeer om die kwaad van jou deur af weg te hou. Maar een van die manne wat saam met ons hier op patrollie ry het, jy weet, is een van die oudste kafees. Ek dink ons het nou die dag gepraat, ek dink ek kafee is nou al net so oor die 50 jaar wat hy is, jy weet, so dis regtig aan Randfontein, ken almal die plek en dis nou, ek weet nou die ouens praat van skyfies, maar ek dink nie 'n skyfie proes soos 'n slap chip nie, jy weet, maar ouens ry ver om die kafee se slap chips is legendaries in Randfontein. Maar toe ons nou gesels, toe sê hy nou nogal, jy weet, hy verkoop, jy weet, die manne koop nou mos maar voorraad aan. En as jy nou al soveel jaar in die bedryf is, dan weet jy nou al hoeveel goed om aan te koop en jy weet hoeveel verkoop omtrent in 'n week. Maar hy sê, hy het nou, toe hy voorraad opname maak, het hy iets soos 23 kaste van Coke en Coke se produkte het hy nou nogal oor, wat nou nie verkoop het soos wat het normaalweg verkoop het nie. So lyk my die mense het hulle nogal redelik gewip vir hierdie Coke storie. Alwin, ja, ek dink so, ek dink ons is op 'n punt waar, en as jy mooi gaan kyk na wat met die hele Coke story gebeur het, daar is nergens rarig mense wat een oproep gedoen het, dat ons nou Coke moet boycott en aan deure geruk het, en hier was, ek wil amper sê, in contrast met Spur, waar allemaal sê, boycott Spur, boycott Jacaranda, is Coke se ding baie meer, wil amper sê, op 'n persoonlike besluit, op persoonlike vlak, waar die ons gesê het, ach weet jy wat, nee, ons is so gaatvol, dat ons altyd moet uitgewys word as die skuim en die sleg en as, weet, ek voel sommer, ek doen dit nie meer, ek drink nie meer, ek ook nie, want, weet, ek is nou moe daarvoor, dit is baie meer persoonlike veldtog, as wat het gedryf was van een groep, of wat ook al, om te sê, ons gaan nou kook boycott, daar was nie so raar sulke video's wat ek gesien het, die ouwens het al van net een besluit geneem, so, dit is nogals interessant. Ja, om hierdie kookstorie na Majuba toe ook deur te trek, was my nou nogal skreeuwsnaaks, so by die skietstalletjie is so ver van alles af, en ons besluit, ons gaan ook maar koeldrinkie aanbied daar vir die mense, dat daar koeldrinkie kan koop, dat hy nie so ver hoef te loop, as hy dors is daar by die skietstalletjie nie, maar die man wat toe die aankope gedoen het, het toe nou Coca-Cola producte gekoop, maar jy weet, hy het hierdie goede nou gekoop, voor hierdie bom nou gebars het, maar hy sê toe nou nogal, toe ons die goede afdraai, hy sê, hy hoop nie iemand jaag of weg hier by my Joma met die Coke nie, maar ja, ek moet sê, die Coke verkoop het nie so goed gegaan, by die stalletjie nie, maar dit was nou rarig, jy weet, die aankope, ou beplan mos nou maar so, ja, hy het die aankope bietjie vroeg gedoen, voor hierdie bom nou gebars het.
ek wil sê, jy kan nou die ou plastiese dingetjie aftrek, want die propie bly die propie, jy kan niks met hom maak nie, sy naam staan maar daar. Ja, ek dink die mense wou ook nie regtig die Coke koop nie, want hy's te skaam dat die ander mense hom sal sien met 'n Coke bottel in die hand loop, jy weet so. Dit was nou nogal 'n geneuk gewees. Lekkertjies, kerels, lekkertjies. Ja, nee, jy moet hom vinnig ingooi voor die mense kan sien wat drink jy. Johan, maar ons het nou hierdie week is nou een van daai slegte nuusweke, jy weet, party weke is die nuus nou volop en hou baie om oor te gesels. Hierdie week is nou alles nie regtig of daar was nou regtig enige besprekingspunte wat my verbeelding aangegryp het nie. Ek sien nou maar net jy weet ek daarvoor Zondo het die een ouetjie nou verduidelik dat ou Cyril nou sy vingers ook in die pasty gehad het met die kontrakte en die plekke wat hy in aandele gehad het en ek sien nou laat vanmorgen het ou Cyril nou beduie, hy sal nou een of ander tyd daarop reageer. Maar jy weet, ja, ek wil nou nie noodwendig daaroor praat nie. Ek dink, dit as ons kyk na ons regering, is die, ek moet nou mooi dink, my takt gebruik, Johan takt gebruik, nie al my takt nie. Jy weet, die een blikskortel is so skelm soos die ander, so dis seker nou nie vir ons nuwe nuus nie, so ek wil nou nie noodwendig daarby stilstaan nie. Maar nou sien ek, ons het so voorheen al 'n bietjie, ja. Ons het so, excuse man, ons het nou so voorheen al oor onderwys gepraat en ek sien nou vandag hier in die noorde van Pretoria, Acacia, se wêreld het daar nou weer by die skool betoog, jy weet die, van die kinders het daar rondgestaan voor die skool en die ouers en hierdie ouens hulle rooi Teletubby pakkies, wat nou toelating tot die skool wil kry en die regering wat nou verduidelik dat, dis nou Lesufi wat nou oor almal bekommerd is, behalwe oor sy afdeling wat die skool hier in Gauteng is, of in Sentraal Transvaal dan natuurlik. Maar hulle sê nie, die kinders is in ander skole geplaas, en die kinders kan nou nie daar skool gaan nie. Maar ek wil nou nie noodwendig daarby stilstaan nie. Jy weet, ek wil 'n bietjie meer oor skool in die algemeen praat. Nou, ek het die volgende videokie vandag ontvang, en dis eintlik 'n ou ding, ek weet ek het hom al so rukkie terug ontvang, en die ouens lag nou lekker vir hierdie kereltjie wat so sukkel met die Brits, maar kom ons speel hom, ja, dan gesels ons verder. Ok, alright, here we go, I'm going to record that, right, so what you want to see in the picture, ok, right. Fluffy is a cat. She likes to play. Fluffy can jump very high. Right. Fluffy is a cat. She likes to play. Fluffy can jump very high. Now, question. What kind of animal is Fluffy? Animal. Yeah, what animal? Monkey. Hmm? Monkey. Monkey? Yes. Not elephant? Oh. Just now you said... Look there, Fluffy is a... Fluffy is... Fluffy is very hard animals. Okay. What does Fluffy like to do? She likes to? Fluffy is like to say, to eat banana. Hmm? Eat banana. Eat banana. Yes. What can Fluffy do? Fluffy can jump very high. What can Fluffy do? Fluffy is very... Ja, Johan, ja, as ek nou kommentaar lever op hierdie video en almal lag nou vir hierdie ouetjie wat so sukkel en terwyl hy lees,
Jy weet, en dan lees die onderwijzer nou die ding en dan vraag je een vraag en dan kan die kind nie antwoord nie. Maar, jy weet, ja, ek, alhoewel ek nou moet bysê is, jy weet, ek denk nou nie, hierdie ou sal eendag, weet noodwendig, een vierpijldeskundige word of een NASA gaan werk op een van die plekke nie. Maar, jy weet, as ek nou hierdie story so kyk, dan lyk het vir my asof een groot probleem hier is, behalwe nou, ja, die ander probleem is, is lyk my daar is een groot taalprobleem. Jy weet, as die ou vraag, wat se animal is dit, dan herhaal hy is animal, jy weet, so lyk my, daar is een helse gaping, jy weet, so wat ek uit hierdie video uitneem is, bewys dit nie nou maar dat moedertaal onderrig, jy weet, vooral in die laerskool, maar een goeie ding is nie. Alwin, ja, wanneer het kom by Engels, moet ek my bek hou. Ek klink al ook baie nawe in dieselfde met al hierdie Engelse woorde. Kijk, die klanke, wat excited, en dan is daar, met het klom goed daar tussenin, wat jy nie eens hoor nie. So, as het by Engels kom, is ek maar self in een moeilike boekie, en ek onthou, ek het nie onthou die story, vir my pa of my opa, maar, weet, op, daai tyd op die plaasskole, as hulle nie die regte Engels gepraat het of verkeerd gesê, dan het hulle donkie oor gekry of 'n bord met die naam van donkie op, en as gespot met die kinders, omdat hulle nie kon Engels praat nie. So die soos jy sê, die moedertaal onderrig ding is baie relevante en baie belangrike ding, en wat ons bly vergeet in Suid-Afrika, wat ons nie wil erkenning gee aan Suid-Afrika nie, is dat ons 'n multikulturele land is. En op die einde van die dag het jy nodig om te sê, goed, daar is verskillende tale wat erken word deur die wet, maar daar is nie skole vir daai tale in. Jy weet, hoe kom jy goed by mekaar uit? So ek is geneig om jou saam te stem dat moedertaal onderrig, val op een jong ouderdom, is net, gaan jy net soveel verder vorentoe vat, maar daar word nie aandag gegee daarteen nie. En die ironie van dit alles is, Engels word kliphard gedryf in Suid-Afrika, nog steeds na al die jare. Ja, die skool waar die opstandjie nou vandag by juist was, is juist een skool, jy weet, as ek die naam van die skool het, dan is het beslis een skool wat jy weet, sal ek sê, in die apartheidsera gebou was, jy weet, wat die oukies nou so voor tou staan om by in te kom. So, hierdie klomp kinders, jy weet, en dis beslis nie hulle moedertaal wat hulle gaan in onderrig ontvang nie. Jy weet, en dit bly vir my 'n geneek, as ek dink as ek op hoërskool in Engels moes skool gaan, jy weet, dan dink ek my rapport sou heel anders gelyk het, jy weet, want daar is toch sekere begrippe, vir alles hy ook kom by moeilike begrippe soos wiskunde en wetenskap. Ek meen, as jy nie eens die taal verstaan nie, hoe die hel moet jy die begrip verstaan? Jy weet, dan, jy is nie noodwendig met, jy weet, onnoosel met wiskunde en wetenskap nie. Ek meen, wiskunde en wetenskap was moeilik genoeg gewees, jy weet, in Afrikaans, wat er nog van in Brits, jy weet, so dan, gaan wonder, is dit nie een van die redes dat ons onderwys bestempel word as een van die swakstes in die wêreld nie? Is dit nie juist die probleem, omdat hulle al die kinders wil leer in 'n taal wat die kind nie kan verstaan nie? Alwin, ek kon nie een sin posentaal in Afrikaans verstaan nie, wat ook gesê van ander tale. Maar so ja, definitief, ek dink op die einde van die dag, mens wil baie graag wat ek om goed gesels, maar dit kom terug na politiek toe. Want, weet, wat is die alternatief? Is daar skole gebou? Is daar skole in stand gehou? Is daar nuwe skole vir die mense naby aan waar hulle bly in hulle moedertaal opgerig? Daar's so 'n plasing wat op Facebook hier rond te doen, wat sê, wys hulle Soltex in die nuwe kampus, dan sê die persoon, jy weet, daar's 300 miljoen rand in Soltex en daar staan 'n kampus, en dan sal 400 en hoeveel miljoen vir die soveel gegee om klaskamers mee skoon te maak. Waar lê die fout? En ek dink, dit is op die einde van die dag die hartseer van al ons gesprekke, dit kom terug na, daar word nie gesorg nie, die geld gaan nie na die regte plekke toe nie. Ons weet natuurlijk in die ou dae was die hele idee van liberation before education was een belangrike aspek van, as deel van die strijd, en
daai ding steek nog miskien in party van die ouer garde se koppe vas dat dit oukei is om 'n skool af te brand. Nou, die oomblik as jou gemeenskap reken, dit is goed om 'n skool af te brand, dan sê dit wat dink jy van opvoeding? Dit is 'n skool in 'n gemeenskap is die sleutel tot vryheid, dis die sleutel tot bemagtiging. Dit is iets wat opgepas moet word. Jy gooi nie 'n klip deur 'n skool se ruit nie. Daar's bitter min motivering. Dit sê jy op die sweet op die speelveld is en jy wil iemand met die klip gooi en jy gooi hom per ongeluk deur die ruit. Is daar bitter min ander motivering om 'n klip deur 'n ruit te gooi by 'n skool? Dis iets wat moet opgebou en opgepas moet word. Maar ja, ons sit met 'n tekort aan opvoeding. As jy kyk na Zimbabwe, as jy kyk na Malawi, as jy kyk na ander Afrika lande wat erns gemaak het met hulle opvoeding en jy gaan kyk na die mense wat gegradueer daar, dan sien jy daar's 'n jy weet 'n baie hoër standaard van opvoeding by daardie mense. Maar daar was van die begin af vir skole gegee, daar was ordentlike leerplanne in plek, daar was 'n ordentlike stelsel. En dit het mense in staat gemaak, weet in staat gestel om uit hulle omstandighede uit te sy. Maar ja, jy kan nie as jy nie die belangrikheid of die waarde van 'n skool verstaan nie, dan gaan jy die volgende een ook afbreek en dan gaan jy sê maar ons skool is stikken want ons kry nie prestasie nie, so ons moet na skool toe gaan wat prestasie het en as ons daar aankom dan is ons kwaad en dan brand ons hom af en dan is daar ook weer nie prestasie nie. Die prestasie is nie by die skool nie, dit gaan oor dit wat rondom daai skool gebeur. Dis waar jou prestasie lê. Janie, Johan, ek het nou ou kan nou nie altyd alles glo wat jy jy weet op bakkiesblad in die plek lees nie, maar ek het 'n ding nou gesien, ek weet nou nie hoe waar is dit nie, maar wat praat van, jy weet ons is een van die lande wat die meeste geld spandeer aan onderwys per leerling, maar die resultate is die laagste in die wêreld. Dan moet ou tog vra, jy weet wat gaan aan, ons sien baie keer dat die onderwysers nie baie lus is om te leer nie, ons sien in baie skole, of die kinders te leer nie, ons sien in baie skole as jy die afwesigheid van die onderwysers kyk, jy weet dan, party van hulle bitter min op skool, en jy weet, dit is toch net iets wat verder deurgaan en deurskemer, jy weet, dit is nie mense wat 'n passie het om kinders te leer nie. So nou is my vraag, jy weet, is die beste vir jou kind, ek meen, ons kinders is toch ons toekoms, is die beste vir ons volkse kinders dan nie nou maar volks eie skole of dan tuisonderrig, waar jy weet, wat se insette word aan jou kind gegee nie, en jy weet hoeveel die mense wat die onderwys gee, omgee vir jou kind. Jy weet, as om in 'n staatskool te gee, en ons sien baie, ons het gesien, as ons sien hoeveel Afrikaanse skole daar was, in 1994 het baie van hierdie skole dubbel medium geword, en ek dink die statistiek wys, binne 5 jaar wat hy dubbel medium word, vir Engels die skool, maar in elk geval, en hoeveel van ons volkse kinders sit nie vasgevang in hierdie goed nie, en dan nou nog, om nie eens te praat van die volksvreemde leerplanne wat in die arme kinders se kele afgedruk word nie. Ek dink jou laaste punt is amper die belangrikste punt. Die leerplanne is skokkend, en ek dink baie mense weet nie eens wat hulle kinders leer nie. Ek dink nou met hierdie hele pandemie en in die bloetjies wat nie skool toe is nie, het 'n paar ouers al begin agterkom wat is in hierdie boeke. Ek weet ook van baie skole waar die amptelike, noem dit nou maar die amptelike teksboeke in die store lê en hulle weet hulle eie boekies gebruik wat hulle weet dink is beter. So wanneer ons praat van volksskole en volksonderrig, is dit in die eerste plek het jy meer beheer oor die standaard en jy het meer beheer oor die inhoud. En die inhoud kan dan kultuur eie wees. En dit is 'n groot verskil oor hoe jy 'n storie vertel. Want ek en jy onthou nog dat Sis en Daan boom geklim het. En Woef en Wagter en die kat. En wat was, daar was een Bobbejaan en een ding. Ons onthou dit nog, want Sis en Daan is Sis en Daan. Maar die oomblik is dit... dan vraag ek myself af, jy weet... kan daai kind daarmee assosieer, kan hy leer, verstaan hy wat hy besig is om te lees. Sis en Daan klim boom, weet daar voor het hy 'n redelike prentjie in sy kop en kan hy 'n boom sien en kan hy begin om idees, weet, daar te stel. Maar die oomblik as dit 'n buitekant dit is, dan gaan hy moet kreatief raak om te verstaan wat daar aangaan. So ek dink,
dit is maar die groot ding is, wat leer jy jou kind? Die tweede probleem wat ons het, en hierso, terwyl die vlammers die volksskole, jy weet die volkskultuur in die gang hou, en op daai opsig 'n voordeel in het, teenoor byvoorbeeld tuisonderrig, dink ek tuisonderrig het 'n ander voordeel in, en dit is die spoed waarmee die inligting opgedateer word. As jy gaan kyk nou maar nou Elon Musk toe, jy weet, hy stel het so, hy leer nie vir sy kinders wat is 'n 10 spanner. Dit is nie dit werk nie. Hy sê, ons gaan vandag hierdie engine regmaak, ek weet ek, dit is seker maar voor Tesla, toe het nog diesel was, wat 10 spanner gebruik, maar in elk geval, hy sê vir sy kinders, ons gaan hierdie engine regmaak. Wat het ons nodig? Ok, hierso sit ons met 'n probleem, hierdie dingetje lyk so, vir dit het ons 'n 10 spanner nodig, gaan soek 'n 10 spanner, toe die kind leer, jy weet, wat is die praktyk, waar gebruik jy die ding, hoe lyk hy, hoe voel hy, wat doen hy, waar bær hy kom. So hy begin, ek wil amper sê, aan die bokant met die probleem, en dan verduidelik hy die komponente. En die spoed waarmee tegnologie op die oomblik vorder, leerplanne is geneig om stadig te wees. Ek kan vir jouself dink hoe lang vat dit om 'n boekie te skryf. En om daardie boek, vooral wat daar kom by wetenskap, jou biologie en jou skyn uit daai klas van goed, wanneer dit kom by rekenaarstelsels, wanneer dit by die klas van goed kom, die spoed waarmee jy goed ontwikkel, is eenvoudig te vinnig vir jou skool om by te hou. En daar moet 'n aanpassing gebeur, so dat jy nie agtergelaat word nie, so dat jy op die voorpunt kan kom. Dis toch waar jy jou kind wil hee. As jou kind belangstelling in technologie, wil jy toch, ja, hy moet op die absolute top vlak functioneer, en hy moet daai kennis en daai ervaring opdoen. So dit is dan waar die losser model van tuisonderrig homself weer beter 'n voordeel in het om vinniger te beweeg. Maar al twee daai modelle dink ek is veiliger, is beter en is van 'n hoër standaard as wat baie skole kan gee. Luister, daar's top skole daarby, nie fout maak nie. Daar's regtig goeie skole. En hulle is vrek duur. Ek weet nie wat hulle laas gesien wat kos 'n skool en kos is geld nie. Maar een skool in Suid-Afrika, ek kan nie sy naam onthou nie, maar is R330.000 die jaar vir skool en kos is. Ja, en vraag vir hoeveel mense kan dit bekostig. Hey Johan, om nou so 'n bietjie, ja, alles omtrent saam te vat, hoe jy nou so praat oor die boom, oor die boomstorie, ek onthou nou, ek dink het was stand 7, kan dalk stand 6 wees, maar het ons 'n voorgeskrewe Afrikaanse boek gehad, Boom, Bomer, Boomste, en waar die karakter op 'n stadium sê, ek gaan klim sommer in 'n boom en kry daar perspektief, maar nou ja, dis nou, nogal snaaks hoe hierdie goede nou, hierdie goed so lang onthou, maar ek dink 'n paar van ons moet in 'n boom gaan klim om perspektief te kry. Jy weet, een van die goed wat vir my 'n klippie in die skoen is, en dis een van die redes hoekom ek destyds redelik vroeg in my kind se skoolloopbaan na 'n CVO skool toe gestuur het, 'n Christelike volkseie skool, vir die wat nou nie CVO skole ken nie, was toe ek deur hierdie kind se lewensoriëntering boek gaan en ek moet hom leer, maat het gewerk, nagskof gewerk en ek moet die kind help leer, en arme kind, pa het nie soveel geduld soos ma nie, maar toe ek nou met hom deur hierdie goed gaan en net die lewensoriëntering en die mense wat sê nee, maar my kind is in 'n Christelike skool. Dan gaan ek daag die ouers uit wat nog kinders het, klein kinders, gaan blaai deur daai lewensoriëntering. En daai lewensoriëntering stel al die gelowe gelyk. En dan leer die kind van Boeddha en hy leer van Mohammed en hy leer van die dollosgooiers en hy leer van die voorvaders. En dan vertel hulle nou, al hierdie gelowe is gelyk, en hulle vertel vir jou kind, jy moet nie diskrimineer nie. Maar jy weet, in die Bybel wat ek lees, staan daar, sommer vroeg in die Bybel in Exodus, sê die Here toch, ek is 'n jaloerse God, en jy moet niemand met my gelyk stel nie. Maar nou vertel kinde, of ouers, hulle kind is in 'n Christelike skool, maar in lewensoriëntering leer hulle hierdie snert. En die kind moet dit leer, want hy moet eksamen skryf daaroor. Jy weet, ek weet nie hoe weeg mens daai goed teen mekaar op nie. Ek het gesukkel daarmee. Jy weet, en nadat gelukkig
was dit die een goeie ding dat ek hom moes leer. Maar hy is toe nou bitter vinnig uit die skool uit, omdat ek nie geglo dat mens sulke snert moet lewe nie. So jy weet, dit moet toch een geloofsaak wees. Ons mense vertel graag dat hoeveel percent van ons volk is gelowig is, maar ons lever ons kinders uit aan hierdie leerplanne. Jy weet, ek sukkel om het te verstaan, ek weet nie, miskien kan die luisteraars verduidelik een bietjie vir ons, jy weet, ek baie verduidelik nou sport, jy weet, maar sport, dit het toch nie ewigheidswaarde nie, jou kind, jy weet, sport doen niks aan sy heil nie, dit leer hom wel om, jy weet, sekere goed gezond te wees, maar jy weet, maak ons dan nie van sport afgod nie, jy weet, die sport nou belangriker as jy weet, as jou kind sy heil een dag. Al in jou, dat is so twee vraag goedjes, wat jy nou noem met die boom is interessant. Ek kom nou een feit van, ek denk van Sibie, dit was so'n groot gezondheidsleerboek, en in die gezondheidsleerboek het daar gestaan, mense haar groei 8 cm per jaar, en dit is enigste feit wat ek onthou van my laerskooldae. Om terug te kom na die sport toe, wat interessant is, is, ons kom nou maar die tuisonderrigkant uit, die hoeveelheid sport wat in elk geval buitenkant skole gedoen word. So daar so is nie, ek kan nie dink aan 'n sport soort wat 'n skool aanbied wat nie op 'n ander plek ook aangebied word nie. En hoe groter die gemeenskap word buitenkant die skole, hoe meer is daar sulke geleenthede. So die kind wat in 'n volks eie skool is, gaan die geleentheid kry, as dit dalk 'n goeie rugby of cricketspeler is, of 'n swemmer of 'n tennisspeler, hulle gaan die geleentheid kan kry om privaat ook daar die talente na te jaag. So ek dink nie, dit moet enigszins iemand afskrik rondom sport nie. As iemand natuurlijke sportster is, is daar geleentheid om dit te doen. Jy hoef nie dit as 'n verskoning te gebruik om jou kind te los in 'n skool waar hy geforseer word om sekere denke te doen. En ek dink, ek kom terug na Dr. Jordan Peterson se werke toe, waar hy baie klaar nou meer oor die universiteit en die colleges, waar een sekere type denkpatroon op jou afgeforceer word, dit terwyl jou tertiaire instellings veronderstel is om denke van diverse te akkommodeer, word dan nou een sekere denkrichting afgedoen. So, kom ons vat jou voorbeeld oor die geloof. Ek het aan die een kant nie een probleem as 'n kind leer van verskillende geloof en nie, so dat hulle weet waarmee hulle geconfronteer word. Maar die oomblik as jy hulle gelijk stel, die oomblik as jy een verwagting daar stel van die kind om te sê, jy is allemaal gelijk, of ek moet hierdie ene vat, of ek moet daar die ene vat, dan sit jy daar arme kind, weet, helemaal buiten sy context, want dit verskil met wat in sy huis aan die gang is. So die kind gaan af, jy weet, in die skuldige gewete, hy moet vir die toets sekere antwoorde gee, maar die huis waar hy groot word, en by sy pa en sy ma, is dit 'n verskillende antwoord. Jy weet, so hoeveel spanning sit jy op daar arme kind om hom te forceer om hom opstel te skryf oor hoe wonderlik sekere politieke leiers was, maar jy weet, by die huis vooraf om duidelik vertel dat daar die selfde politieke leiers bomplanters was. Die spanning wat ons op ons kinders sit om hulle bloot te stel aan hierdie goed is net enorm. En dit nie, mense besef altyd hoeveel skade ons hier gaan doen. Ja nee, jy is reg, Johan. Een van my lekker ondervindings van die CVO skool, my seun is nou glad nie 'n sportman nie, jy weet, allermins. En in die groot skole, jy weet, raak dit so, jy weet, net die oukies wat goed is in sport neem deel. En een van my eerste ondervindings in die CVO skool, nou daar werk die ouers self, jy weet, jy hark self die verspringpit, daar is nie onderwijsers wat dit vir jou doen nie, met ouer betrokkenheid, as daar atletiek gedoen word, moet die ouers betrokken wees, en allemaal werk op die sportveld saam. En my eerste ondervinding was, ek wen toe nou die verspringpit, en met die hark in die hand, en, maar nou neem ek, jy weet nou, het ek my kind altyd aangemoedig om deel te neem, om vertel, dit gaan nie om noodwendig om die beste te wees nie, en soos ek sê, hy is nou allermins die beste sportman. En iets wat ek my lewe lang by my sal bybly, hulle spring ver, en nou spring hulle by een van hierdie
oulike goede, nie soos ons daar by die grasbane en dan spring jy nou maar daar in 'n hoop sand en dan gat jy aan nie. Dis nou hierdie tartan bedrywe. Jy weet en toe hy nou die eerste keer spring, nou is daar so 'n stuk tartan voor hy nou by die sand uitkom. En toe sy nou nog redelik jonk, maar die ander kinders kry nou redelik ver gespring, maar kyk, hy maak daai sand net. Weet hy land net in die sand. En ek gaan na die kind toe en ek sê, hoorie, ek wil nou nie lelik wees nie, maar ek dink nie jy moet verder spring nie. Jy weet, jy kan dalk seer kry. Jy weet, ek sien jy maak dit net. En dit is nou, toes ek nou vars in die skool en een van die ander ouers stap nader, hy sê, nee, maar wat is die probleem? Ek sê, nee, ek is bang, die kind kry seer, hy moet maar nie verder deelneem nie. En die ouers sê vir my, nee, dis nou strooi, as die kind wil deelneem, laat die kind deelneem, en die oplossing is toe, ons trek, gooi een streepie sand, dat jy die toontjies kan sien, as hulle nou oor die lijn kom, en ons die sand nader aan die versprongput, want die kind moet deelneem, jy weet, die rest van die ouders is sommer kwaad, dat ek sê die kind moet nie deelneem, jy weet, en daai het hom so geïnspireer, ek meen hier matriek toe hardloop hy die 400 meter, of nee, die 200 meter, en ons ek sê, hy is nou nie een sportheld nie, maar jy weet, die ander kinders is omtrent klaar, dan is hy by die 100 meter merk, maar dan hardloop hy nog, en die kinders op die paviljoen skree en juig en moedig om aan, jy weet, ek dit was vir my iets wat baie spesiaal is, en wat my sal bybly, en ek is seker, dit sal hom ook bybly. Jy weet, net die manier van ding doen is baie anders. Jy weet, en daar, saam met die groot seuns wat gewig stoot, al stoot die helfte van die keer, hulle is het lomp maters en allemaal doen die ding saam. Jy weet, daai wedywering, alhoewel dit goed is, en dit ook gebeur, en daar, jy weet, die goeie sportmanne word ook ondersteun. Maar dat het gaan daar om deel te neem en nie, jy weet, die ouens minderwaardig nie. Jy weet, ek dink jou kind leer ook baie daar uit. Jy weet die feit dat hy die selfvertroue gehad het om tot een matriek deel te neem terwyl hy jy weet allerminst die beste sportman was, vertel toch van een heeltemal ander inslag as wat kinders in die staatskool het. Ja, ek wonder hoeveel het prestasie met het uit te baie, want ons lewe in een wêreld waar mense ek van amper sê depressief raak wanneer hulle nie die beste kan wees in dit wat hulle doen nie. Daar soos bitter met mense wat weet nog deelneem vir die lekker, of wat iets doen omdat het vir hulle lekker is, maak nou nie saak of hulle die beste is daar nie, maar dit is vir hulle iets wat vir hulle aangenaam is om te doen. Ons leven in een wereld waar mense so competerend is, en ek sien dit baie op sociale media. Ek gaan nou weer praat oor TikTok, maar jy krijg twee types inhoudskeppers daar so. Jy krijg die ou wat, of die meisiekind wat, hulle doen, jy kan sien, hulle geniet het wat hulle doen, dit is hulle goedkies, hulle doen dit, en hulle gee nie om of 10 mense dit sien, en om vir 1000 mense dit sien. En dan krijg die ouwens wat, weet, hulle doen goed, so dat mense kan sien, want hulle wil meer views en meer likes en meer die goede hee, daar is die type van, dit sal net vir my lekker wees, as daar een of ander prestatie aan gekoppel is. En ek dink dit wat jy van praat, in die gemeenskap, en natuurlijk, jy weet, allemaal op die paviljoene, en ons is die blauwspan, en jy weet, die type van, daar is maar een gevoel van gemeenskap aan dit, wat, ek dink, jy weet, goeie ding is, so dat mense kan leer om, nie alles is een competitie nie, daar is altyd iemand wat dalk vinniger kan hardloop, of wat kan hoër spring, en dit is goed, die ene hou het een sterk punt op die ding, en die ene hou het een sterk punt op die ding, maar dit maak nie, dit is nog steeds allemaal mens en vriend, en jy weet, allemaal is deel van die gemeenskap. So ja, ek dink, dit is iets wat al bietjie verloor gaan by partij skole, maar dit gaan ook verloor in ons gemeenskap. Ons het ook nie meer die gevoel van gemeenskap, die saamhorigheid amper, dis baie minder as wat het was verloor. Ja, Johannes, kies, ek loer net gauw hier na die oorloosie. Ek wil nou nog gesels het, ons het al vroeger vanavond, voor ons begin het, met al die technische probleme, maar ek wil nog gesels het oor demokrasie, maar as ek nou sien, jy weet, die tyd het ons ingehaal, jy kan nie glo nie, ons is al een eer aan die gesels, so ons gaan ongelukkig die demokrasie
praatjie moet laat oorstaan vir 'n ander aand, maar ek dink dit gaan omtrent 'n vol program wees om net 'n bietjie denke oor demokrasie te gesels en dan nie net demokrasie nie, soos in die land wat ons het ken nie, maar bietjie kom ons noem het volksdemokrasie, demokrasie in die volkspolitiek. So ja, ongelukkig kom ons nou nie daarby uit nie, so ek gaan nou nie enig iets daaroor sê nie, want anders gaan ons nou nog 'n halfuur of nog 'n drie kwartier gesels. Ja, ek kan vir jou kort antwoord ook gee, maar dit is 'n familievriendelike program, so. Geen maar vir jou volgende gaste. Nee, ek sal graag met jou daai bespreking wil hê. Ek dink dit sal 'n ek gaan 'n nota maak. Ek dink dit gaan 'n interessante bespreking wees. Ek het juis daarom daai vier wat ons nou so na gekyk het op daai prentjie by Majuba, het ek nogal tot nuwe insigte gekom met een van die manne daar om die vier, en hy het my nogal oor verkiesings in Suid-Afrika, weet hy van na die boereoorlog af, weet het hy nogal 'n interessante perspektief gehad en iets wat ek nooit oor gedink het nie, en toe hy dit nou noem, toe gaan daar liggie by my op, jy weet, en ek sal dit graag met jou wil deel, maar soos ek sê, dit gaan 'n lang gesprek word, dit gaan nie net 'n 5 minute gesprek wees, so sal hom maar regtig moet los, tot op 'n ander aand. Nee, ek sit hier so en luister, ons moet nou stop of ons gaan aanhou praat. Ja, Johan, kom ons sluit dan weer af met 'n lag, terwyl nou Janeman daar vir ons vertel het, daar in Amerika, hy geniet die humor, so kom ons sluit weer af met die humor. Johan, ek weet nou nie hoe lief is jy nou, ek weet jy het nou gepraat daar, jylle skiet met die klein goedjies daar by jylle, omdat jy tot in oormorgen kan sien na op die Vrystaatse vlaktes, en met die plat gewere en die goede, maar ek neem aan, jy het toch sympathie vir wille dier, as jy hom nou langs die pad kry, of hy nou raak gery is, toon jy nam seker bietjie sympathie met die dier? Al en ja, mens is ons maar groot geword met jy dra al die siek goedjies en al die gebeleefde beentjies draai om ons huis toe, en later het jy een maak meerkat en een maak steenbok en een maak die en een maak die, maar daar is een uitsondering, en dit is een blendie blauwrig jakkals vorm het, nou moet jy eerst die link vertel, ek weet jy wil nou klaar maak, maar moet jy nou gauw die stalkie vertel. Ek koop vir my destijds een van die Hyundai bakkies, hy met huisje springkaan, ek kom die groot kop en die plat bakkie, ne. Nou is ek hier op pad plaas, maar die ding het nie spoed aan hom nie. Sal daar weliswaar een blauwrig voor my kom rijd. Al in die dag het ek gesien, die verskil tussen een vierde en een vijfde rad is net jou gezichtsuitdrukking. Want ek kon op en af hop, en ek kry nie die link getrap nie. En ek was ook waard hier die dag. Maar ja, nee. Ons is altijd lief om een afbeending in die huis te vat. Ja, ek sien, hierse volgende oom is nou ongelukkig een Britse ding, maar ek het nou gedink, dit is nou, of ek weet nie of hy Brit of Amerikaner is nie, maar wat nou hierdie bokkie kry, en dan lyk my hanteer hom ook goed, so kom ons kyk, wat maak mens met een bok wat nou langs die pad raak gery is. It's a bit happy, there's just a bit of a gash above the eye, which I'd be very tempted to get stitched up by the vet. Take it home, stitch it up, and we let it go. So I think I am going to take it home. You needed to act quickly. Deers are very nervous and don't cope well with being handled. All wild animals can suffer from catching up with you. Roe deer more than most. Okay, to die. Right, let's get her home as quickly as we can. Daai lyk vir my soos 'n man met 'n plan, Johan. Daar is 'n stuk van die video uitgesny, dis daar waar hy bok toe besef het, jou tel hem op en toe begin hy die hout op die skop. En die op so'n skop, toe besluit hy, daar verwerk ek vir jou. Dis so'n huis met begin het. Ja nee, ek het nogal juist gedink, toe die hou nou die bok daar achter in die kar laai, weet hy, hy het toch nie gesien as jy een wille bok, en hy besluit nou, hy is nou nie meer, jy weet, hy kom nou bykie by daar so,
dan denk ik, ik kar is te klein voor die oom en die tannie en die bok. Je weet, ik denk die oom dit, alhoewel ek oom oud is, lyk die soos 'n beginnersfout, je weet. Hoor jy so al, maar in grootte is nie altyd die ding nie, daai jaar op die plaas, nou weet jy hoe dit gewees, maar op 'n stout, wat ek 'n steenbokkie of 'n dingetjie probeer vang het wat gelê en slaap het. Luister, daai ding kan skop, hoor, moet hom nie so kyk nie, hy het skerp klokkies en hy skop met 'n verskriklike skop aan hom. So nee, ek vermoed hy daai bok en daai oomloop skop en toe besluit hy, daar verwerg ek jou. Ja, ek dink hy het hom gewurg daar in die kar, hy weet, hy by die huis moes hy net afslag, ek dink die bok was klaar, maar Johan, so, ja ons is nou al eintlik hier op die einde, maar nou so gepraat oor die skop, ek lees nou vandag 'n interessante story, hierdie ouens wat hierdie veghoenders het nou, ek weet nie, as jy van die plaas afkom, het jy nou al seker gesien as hoenders beklei, met twee hane, harregat hane, dan, weet hulle het mos die einde nie, hulle beklei, tot, ons het so hane gehad, wat later, hulle kyk so vir mekaar, en hulle staan so kop teen mekaar, hulle is nader aan te moeg om te betlui, maar, jy weet, die een los nie, hulle gaan aan, nou, hierdie is nou oud daar in Indië, nou, het hulle, het nou hierdie veghoenders, jy weet, en dan wet hulle nou op hierdie goed, maar dis nou so ondergrondse besigheid, die goed is onwettig, maar nou sien ek nou, aan die agter waar daai haanse spoor is, plak die ouens nou, ek weet die Engelse berig sê nou, is 'n mes, maar is nou nie heeltemal 'n mes nie, is meer net so skerp gemaakte hak, wat nou sny en goede, wat hulle nou om daai haanse poot vastmaak, weet dat hy die ander haan nou gauwer kan klaarmaak, maar nou sien ek, hierdie ou het nou sy hoender so geoefen, en met die oefenslag, en toe hy hierdie bedryf nou daar om daai haan vastmaak, toe wip hy aan vir hom, en hy skop die ou, maar blykbaar hier in die lies, so 8 keer met daai mes wat hy saamgemaak, maar die ou is lang bome toe, toe daai haan nou nooit by die haangeveg uitgekom nie, maar hy het sy baas klaar gemaak, so, ja, so van skop gepraat. Ja, as jy nie lies van, maar as ons een mooie aro daar loop, as hy daai aro afgeslaan het, dan is het voorbij. Ja, nee. En hy het hierdie haan nou, lyk my, redelijk bevoeterd gemaakt, want hy het nie net een keer geskop nie, hy het so aangehou skop, jy weet, ja, dit is nou nogal een redelike story. Alweer, maar, ons het vroeger vanavond gepraat oor die Engels, maar wat sal jy nou sê, as jy nou moet sê, as die man nou sit dood nou in die Koran moet wees, wat sal die opskrif dan nou wees? Nee, met my gebrekkige Engels, nee, met my boere Engels kan ek nou aan 'n opskrif dink, maar ek dink hulle gaan vir ons onder sensuur plaas hier by Baardberaad, hulle sal ons nooit weer, ons sik, jy sien al klaus sikkel ons met Annie, so ons gaan nou nog die, ons gaan nou nog die sensuur raad ook op ons heen. Jy sien eindelijk, ons stop aan my leders. Johan, maar baie dankie, dit was nou lekker keier, ons het so lekker gesels vanavond, het is lekker om nie net hier self te rammel nie, en met iemand te keier, en nou meer as 'n maand laas daar in die Vrystaat gekeier, maar baie dankie, dit was nou 'n heerlike keier vanavond. Alwyn, baie dankie weer eens, ek geniet het altyd om saam met jou te keier, en ek denk, jy weet, op die ernstige noot, het is lekker om ons kultuur te deel en om oor dit te praat, ek denk baie mense wil net ernstig wees daar, maar is lekker om te keier in ons kultuur, en ek denk dit is wat jy bring met Baardberaad na die tafel toe, en ek waardeer het vreeslik, en hopelik keier ons binnenkort weer saam. Asse Johan, ja, dan vir die kykers en die luisteraars, van my kant af, alles van die beeste en groente op die plaas.